Nou ons is besig met hierdie hele jaar eintlik met 'n spesifieke tema wat ons sê His glory, our story. Die Here se heerlikheid en hoe dit 'n storie is wat ek kan uitleef. Dit wat ek uitoes, soos Jaco altyd sê, nee, wat is dit? Dit is sy heerskappy. En ons het nou die afgelope ruk, die laaste 3 weke het ons 'n bietjie gepraat oor hoe lyk daai prentjie in die huwelik, hoe lyk dit in verhoudings. En laasweek het ons die vow renewal diens gehad, was ongelooflik geweest, about 12 couples dink ek in die eerste diens, omtrent 17 couples in die tweede diens wat hulle vows aan mekaar renew. Dit was so mooi, amazing. Ons sal nog die foto's bietjie deel. So ons het so 'n bietjie gesels net oor hoe lyk die Here se heerskappy en sy heerlikheid in my verhoudings. En die belangrikheid daarvan, Hebreërs 13 wat sê, die huwelik moet eerbaar wees in alle opsigte. So die huwelik is kosbaar. Maar is interessant toe ek bietjie gaan sit en dink, nê. 2 van die leiers waarna ons opkyk, geloofshelde, geloofsleiers waarna ons opkyk, Paulus en Jesus self was nie getroud nie. Met ander woorde, en hier is nou nie van jou op toepassing as jy getroud is, hierdie stelling tel nie vir jou nie, maar om 'n vol lewe te leef en om gelukkig te leef, hoef jy nie getroud te wees nie. Die feit van die saak is, daar's iets, as ons na Paulus se lewe kyk en Jesus se lewe kyk, is daar iets wat hulle wel hoog geag het. En dit is vriendskap. So ons gaan die volgende tydperk so 'n bietjie gesels oor vriendskap, met vriende soos hierdie. En ons almal ken nou daai gesegde, nê, met vriende soos hierdie, wie het vyande nodig? Hy het sommer dadelik het hy 'n negatiewe konnektasie. En ek wil jou 'n bietjie op 'n journey vat om jou kop te verander, om dalk jou denke te verander oor vriendskap. Dis iets wat Paulus en Jesus, ons dit het gesien in hulle lewens, hulle het baie hoë waarde daaraan geëg. En is eintlik baie belangrik vir ons en dit kan ons baie help, maar dis iets wat ons baie min oor praat. Het jy al 'n bietjie gedink, hoe het vriende in jou lewe al sekere goed gevorm of dalk nie gevorm nie? Vriendskap in jou lewe het baie keer dalk gemaak dat jy 'n sekere rigting kies in terme van wat jy wil doen eendag. Ek het al hoeveel keer gehoor, hoe het julle ontmoet, man en vrou? Nee, ek en my buddy, dit was sy sussie se vriendin. Vriendskappe speel 'n baie groot rol in ons lewens en hoe dit ons baie keer vorm. Baie keer goed, baie keer sleg. Baie keer is dit, jy weet, mense kon op 'n ander plek gewees het as hulle die regte vriende of die regte mense om hulle gehad het. So die invloed van vriendskappe op ons lewens is verskriklik belangrik. En tog is dit iets waaroor ons baie min praat. Ek weet nie van jou nie, maar ek het al boeke gesien oor hoe om 'n beter leier te wees. Hoe om beter te werk met my finansies, hoe om 'n beter pa te wees, hoe om 'n beter man te wees. Maar ek dink ek het al ooit 'n boek gesien wat sê oor hoe om 'n beter vriend te wees nie. Selfs in kerk, as ons dink aan ons Bybelstudies, as ons dink aan preke, gesprekke, dis min dat ons praat oor vriendskap. En ek onthou toe ons 'n bietjie as span sit en gesels, toe vertel een leier, hy sê hoe hy jare terug open hy 'n geleentheid waar 'n klomp leiers bymekaar kom en daar's 'n gaspredikant of 'n gasspreker en hy vat toe na die oomblik waar hy nou almal verwelkom en hy is nou nogal redelik, hy groet almal en sê goeiedag vriende, dis lekker om julle hier te sien. En hy sê die predikant kom op en hy sê hy wil net sê ons is meer as vriende, ons is broers en susters. En ek dink vir myself, is dit nie wat ons baie keer doen nie, nee? Ons water die helining van vriendskap eintlik so bietjie af. Die feit van die saak is, miskien het jy met vriendskap groot geword en die gedagte rondom vriendskap dat dit dalk iets negatief is. Nee, my ma het altyd vir my gesê, aan jou vriende sal jy geken word. Nee. Terwyl ek eendag vir sê, ja, maar Jesus was vriende van die sondaars. So vriendskap is eintlik verskriklik belangrik in my en jou lewe. En ons gaan bietjie dieper in daar, want ek dink ook die woord het nogal redelike hy het nogal redelik iets om hom wat afgewater is. Ons gaan bietjie diep delf in hierdie reeks rondom vriendskap. Nou die eerste ding as ek dink aan vriendskap, as ek dink aan die Bybel, en dan dink ek aan Spreuke. En Spreuke kom praat baie oor vriendskap. Maar spesifiek as jy gaan kyk na die boek van Spreuke, is een van die boeke wat eintlik vir ons iets kom neersit rondom wysheid. So as jy die twee met mekaar sit, is dit wys om goeie vriende in jou lewe te hê,
As jy wysheid ontdek, gaan jy besef, hey, ek gaan goeie vriende, goeie mense in my lewe moet hê. En ek wil jou vat na die eerste een wat by my opgekom het, of wat ons saam meer gesit het, was Spreuke 27 vers 9. Dit is so mooi. Hy sê, olie en reukwerk verbly die hart. Net so die aangenaamheid van 'n vriend vanweë welgemeende raad. Nou natuurlik moet 'n mens eers so 'n bietjie konteks skep, nê, wat dit beteken. Hoekom skryf die skrywer hier van Spreuke, hoekom skryf hy dit so? En met enige spreek is dit mos iets wat jy eers moet verduidelik. Ek weet nie van jou nie, maar daar's baie spreekwoorde wat ek kan dink aan, dit maak eintlik glad nie sin nie. Byvoorbeeld om die baba saam met die badwater uit te gooi. Dan dink ek, okay, maar as ek water wil laat uitloop uit my bad, dan haal ek die prop uit. En dit is nou nogal weird. Hoe gaan dit nou werk? En jy moet onthou, in daai konteks was dit dat hulle nog die water moes uitgooi. So moenie die slegte so van ontslae wil raak dat jy die goeie saam met dit uitgooi nie, maar baie keer maak dit net nie sin nie. So spesifiek in hierdie gedeelte in Spreuke moet ek en jy verstaan op 'n wye verskeidenheid van maniere het olie en reukwerk in daai tyd was dit verskriklik kosbaar. As jy dink aan die vrou met die albasterfles vol olie, nee, dit was baie waardevol geweest. So olie in daai tyd, reukolie spesifiek, dit het mense se lewens verbeter, dit het beter gemaak. Dit was medisyne, dit het higiëniese waarde gehad, dit het lig, né? Hulle het die olielampies gehad, so hulle het die olie in die lampe gegooi, dit het lig voorsien, hulle het gebruik in kos, so dit was voeding gewees, en dit was 'n simbool van aanbidding gewees. So wanneer mense gedink het aan olie en reukwerk, dan dit hulle harte bly gemaak. Dit was vir hulle iets waardevol gewees. Dit was 'n konnektasie van waarde. So dit is hoe dit is om 'n vriend te hê. 'n Vriend verryk jou lewe op soveel maniere. 'n Vriend is kosbaar. Nou as jy gaan kyk na Spreuke 1 tot 9, dan praat hy spesifiek oor wysheid. Hy staan stil oor 'n klomp aspekte oor wysheid. En dan is daar allerlei spreuke oor allerlei dinge in die lewe. En eintlik wat dit kom neersit is, dit maak nie saak wie jy is of wat jou status in die lewe is volgens mense nie. Spreuke sê wat jy nodig het om 'n goeie lewe te leef, 'n lewe wat vir jou bedoel is om voluit te leef, is wysheid. En nou kan ek en jy hierdie wysheid ontdek, en die hele Spreuke op grond van wysheid is 'n uitnodiging, en deel van daai uitnodiging tot 'n goeie lewe is die gawe van vriendskappe. So in die lig van hierdie tradisie van olie, van reukwerk, in die lig van wysheid, kom ons lees gou weer Spreuke 27 vers 9. Hoor hom net gou. Olie en reukwerk verbly die hart. Net so die aangenaamheid van 'n vriend vanweë welgemeende raad. Die waarde wat geheg word in jou lewe, moet jy koester rondom vriendskap. Hoekom is dit belangrik? Want mens wees is saam wees. Ons is nie gemaak om alleen te wees nie. Ons sien dit van die begin af, van die skepping af, Genesis 2 vers 18, ook het die Here God gesê, dit is nie goed dat die mens alleen is nie. Menswees is nie bedoel vir ons om alleen te wees, en ek weet, hy het vir Eva gemaak vir Adam, maar daar's iets rondom die saamwees, iets rondom kies mense in jou lewe, wat jou lewe verryk, wat ek dink ons meer aandag aan moet gee. En Paulus en Jesus het 'n lewe diep gedeel met ander mense. Hulle was baie vervuld en hulle het vreugdevol geleef, saam met vriende. Spreuke 18 vers 24, gaan sê, 'n man met baie vriende word geruïneer. So daar's ook 'n stuk waarskuwing, nê, om te sê, hoorie, daar's baie keer ons weet ook hoe daai werk. Daar's baie keer vriende of baie vriende, maar hulle is nie eintlik regtig jou vriende nie. En daar kom iets hier te sê. Ek dink een van die goed wat ons die meeste afbreek in vriendskappe of in verhoudings met ander mense, is die feit dat ons onsself wil vergelyk. Ek wil jou nooi vandag en regtig vir jou sê, moenie op daai punt kom waar jy jouself wil vergelyk met ander mense nie. Spreuke het nou juist ons hier fondasie geskep om te sê, dit maak nie saak wie jy is nie. God gee vir jou wysheid om die lewe te ontdek wat jy moet leef.
Dan gaan hy verder in daai stuk in Spreuke 18, dan sê hy, maar daar is 'n geliefde vriend wat nader is as 'n broer. So daai oom was toe nou al die tyd verkeerd, nee. Toe hy gesê het, ons is broers en susters. Want hier sê Spreuke, jy partykeer kan 'n vriend nader vir jou wees as 'n broer of 'n suster. So vriendskappe is so belangrik. En ons gaan nou so 'n bietjie verder gaan om te sê, in 'n samelewing waar eensaamheid toeneem, is dit belangrik dat ons die kuns van vriendskap weer sal herontdek. Dat ons dit sal bemeester. Jy sien, ons lewe in 'n kultuur wat individualisme en onafhanklikheid beklemtoon. Daar's hierdie self, nee. As jy iets gedoen wil hê, doen dit self. Toe maar, dis alright, ek het niemand in my lewe nodig nie, ek sal dit self doen. Ons sal self. Die feit is, dit is wat die wêreld vir jou wil kom oorbeklemtoon. Doen dit eerder self. En is interessant, Gerard het dit so mooi gesê eendag, hy sê, first the enemy isolates you, then he violates you. As wanneer die vyand jou op jou eie kry, waar hy begin wegvat, waar hy begin denke insit. So ons is nie gemaak om alleen te wees nie, ons is gemaak om die lewe saam te doen. En die wêreld wil kom en vir ons iets anders sê. Prediker 4 vers 10, Prediker is ook een van die boeke wat ons help met wysheid. Hoor hoe skryf Salomo wat hy skryf, hy sê, as een mens val, kan sy vriend hom ophelp. Maar as een val wat alleen is daar niemand om hom op te help nie. Dit is so eenvoudig, nee. As jy mense in jou lewe het, en ons struikelblok in jou lewe, is daar iemand om jou op te help. Maar as jy alleen is daar niemand. So vriendskap is belangrik, want jy sien, die lewe in Christus is iets wat ons saam ontdek en saam leer leef. Ons het nou gesien hierdie hele jaar, het ons 'n bietjie stilgestaan by Hebreërs, nee. En ons sien dat 'n lewe in Christus dis 'n geskenk van God se genade, en is 'n lewe wat ons deur God se genade kan leer oor sy koninkryk, kan leer oor sy heerskappy en sy heerlikheid in ons lewens, maar ook in ons omgewing. En ek dink die belangrikheid is ook om die Heilige Gees te vertrou, om in ons te werk en deur ons te werk. Maar hoe doen ons dit? Ons doen dit saam. Jy kan nie alleen wees en leer nie. Dit is fisies onmoontlik. Die oomblik waar die plek waar jy leer is deur gesprek. Dis deur met mekaar te sit en te gesels en so bietjie saam met mekaar dalk deur goed te debat en deur goed te praat en hierdie een se mening te kry. Die feit is ons kan nie leer as ons alleen is nie. Nou wil ek jou nooi in daai lig van saam wees, die waarde van vriendskap, soos reukolie. Dan wil ek jou vat na waar Jesus praat oor vriendskap. Hy praat in Johannes 15 vers 13 met sy disippels, sê hy sê, groter liefde as dit het niemand nie, dat iemand sy lewe aflê vir sy vriende. Julle is my vriende, as julle doen wat ek julle beveel. Ek noem julle nie meer slawe nie, omdat 'n slaaf nie weet wat sy eienaar doen nie. Ek het julle egter vriende genoem, omdat ek alles wat ek by my Vader gehoor het, aan julle bekend gemaak het. Julle het my nie uitgekies nie, maar ek het julle uitgekies, en julle is aangestel om uit te gaan en vrug te dra, vrug wat blywend is, sodat wat julle die Vader in my naam vra, hy dit aan julle mag gee. Dit beveel ek julle, julle moet mekaar lief hê. En dit is nogal treffend, om te dink, Jesus het sy disippels sy vriende genoem. En dit is interessant dat hoe hy dit hier stel ook. Hy sê nie, ek noem julle vriende nie. Hy sê, ek het julle vriende genoem. Met ander woorde, dis iets wat hy al gedoen het. Dis iets wat hy van die begin af hulle ingesien het. Nou wil ek jou nooi om jouself in daai gesprek te sien. Sit jouself in daai kring. Vers 13, dan sê, groter liefde as dit het niemand nie, dat iemand sy lewe aflê vir sy vriende. So, as Christus sy lewe vir jou gegee het, is jy sy vriend. Jy is 'n vriend van Jesus. So gaan dink oor hierdie gesprek van Jesus oor vriendskap, as iets wat jou insluit. Dit maak 'n groot verskil oor hoe ek en jy dink, oor hoe ons onsself posisioneer in die lewe, om te besef,
Jesus sien my nie net as iemand wat net hierdie aarde rondloop nie. I am a friend of God. Daar's 'n nabyheid. Is interessant, Jesus het hierdie disippels, hierdie wat hy nou noem vriende, nê, vir hy sy lewe afgegee het. Hierdie vriende het hy gekies, en as jy bietjie dink daaroor, dis nogal interessant, die groepering van mense wat bymekaar gekom het, nê. As jy vat Matteus, hy was die tollenaar, hy het basically vir die government gewerk. Simon die ywerraar, hy was die ander kant. Jy weet, dis vergewe my, maar dis basically om AWB en EFF in een groep te hê en jy noem hulle vriende. Dis wat Jesus reg gekry het. Hy kry hierdie ouens by mekaar en hy sê, julle is my vriende. Want vir julle het ek my lewe afgelê. Hy het hulle by mekaar gekry om by hom te leer. So daar was 'n doel. Te leer oor die lewe, saam geleer het oor God, oor die koninkryk van God, en die lewe, en opgesom alles in Jesus se woorde, om lief te hê. Hy sê dit daar aan die einde, hy sê, dit beveel ek julle, julle moet mekaar lief hê. So daar's ook 'n bevel in hierdie vriendskap. Hê mekaar lief, die nuwe gebod wat Jesus gegee het. Hê mekaar lief. So 'n omgewing waar mense groei en word soos Jesus, gebeur die beste in 'n omgewing van saam journey. En dit is 'n omgewing van vriendskap. So ek dink is ook goed dat ons so 'n bietjie ook praat oor, jy weet, ons almal weet daar's verskillende vlakke van vriendskap. Ek dink die een vlak is, as jy kyk na Filippense 4 vers 5, daar's 'n stuk vriendelikheid na alle mense toe, en ek dink Jesus het iets kom neersit van 'n verwelkomende vriendskap. Dis iets wat hy kom vestig het in die begin van sy beweging, om uiteenlopende mense bymekaar te kry, hulle te verwelkom, en niemand weggewys nie. Ek dink daar's 'n tweede vlak waar ons mekaar dan beter leer ken, 'n vlak waar jy dalk miskien verskil van iemand, maar jy bly committed in daai vriendskap, jy bly committed in daai verhouding, en Jesus het sy vriende, dink ek, soontoe gevat. Hy het hulle na die plek toe gevat om te sê, hoorie, kom ons skaaf bietjie, kom ons skuur bietjie. Miskien jy gaan nie altyd saamstem nie. Veral daai twee manne wat so ver uit mekaar uit is. Julle gaan definitief nie saamstem nie. Maar kom ons gesels. Kom ons stap bietjie dieper in die journey in. Jy gaan nie met almal sulke vriende kan wees nie, maar dit is goed om te weet dat ons mense moet kies in ons lewe wat ons accountable hou. Iemand het eendag gesê, we walk with many, but we journey with few. Jy kan 'n pad stap saam met baie mense, maar die reis is saam met uitgekiesde mense wat jy weet, hierdie pad mee sal kan stap, hierdie reis mee sal kan stap, wat 'n impak gaan hê. En dan dink ek is daar hierdie vlak wat Jesus van praat, dat hy sy lewe gee vir iemand. Jesus vir daai vriendegroep van hom, die disippels, vat hy na daai plek toe en hy leer hulle, en hy sê, kry mense in jou lewe, vir wie jy jou lewe sal gee. Daai vriende wat 'n impak het op jou, die vriende op wie jy ook 'n impak het. Spreuke 27 vers 17 sê dit so mooi, hy sê, yster slyp yster, en so vorm vriende mekaar. Jy sien, vriendskap help ons in die ontdek van ons lewe, dat God ook 'n doel met ons het. God het 'n skepingsdoel met my en jou. As Jesus praat oor hoekom hy die disippels vriende noem, dan sê hy, want die Vader se wil het hy bekend gemaak. Hoor hoe sê dit weer in vers 15, hy sê, ek noem julle nie meer slawe nie, omdat 'n slaaf nie weet wat sy eienaar doen nie. Ek het julle egter vriende genoem, omdat ek alles wat ek by my Vader gehoor het, aan julle bekend gemaak het. Julle het my nie uitgekies nie, maar ek het julle uitgekies en julle aangestel om uit te gaan en vrug te dra. Vrug wat blywend is. Jy sien, 'n slaaf weet nie wat die plan van sy baas is nie, maar Jesus sê, ek noem jou nie meer 'n slaaf nie. Jy is 'n vriend, want ek het die Vader se plan gedeel. Ons doel is gekoppel aan Jesus se koningskap, sy koninkryk, His glory, our story, en vriendskap is die spasie waar hierdie vrug gedra kan word.
Net gou prakties. Meeste van ons hou daarvan om op 'n Vrydag aand of op 'n Saterdag aand braai en wat is een van die goed waarna jy dink? Jesus, kom ons nooi daai week bietjie 'n paar vriende oor. 'n Paar vriende bietjie kom saam kuier. Ek is lus vir engagement saam met mense. Wat is die gesprekke in daai spasie? Wat is die verhouding? Dit is die perfekte plek vir my en jou om die heerlikheid en die heerskappy van God uit te leef. Is in ons connection met ander mense. Dis in ons vriendskappe. En ek wil vandag vir jou sê, ek het al met mense gepraat wat al 'n journey gestap het in die lewe. Ek het self nog 'n lang pad om te gaan. Maar ek het al met mense gepraat wat op 'n punt in 'n lewe gekom het en gesê het, "Jesus, ek voel alleen. Ek voel eensaam. Ek wens ek het gefokus op die regte goed. Ek wens ek het gefokus op die mense in my lewe." So vandag is hier 'n bemoediging vir jou. En is nie te laat nie. Miskien sit jy vandag en jy dink, "Ja, ek het nie ag gegee hier aan nie." Is nooit te laat nie. Vertrou die Here vir mense in jou lewe wat jou accountable kan hou. Vir mense met wie jy jou hart kan deel. Nou so toe ons gebid het vir die tyd, toe onthou ek my maat altyd gepraat van daai tannie is 'n hartsvriendin. Eers dan wil ek altyd so, ek weet nie hoekom nie, maar dit is seker omdat dit my ma net is, nê. En sy sê sulke woorde, dan voel jy, my hartsvriendin. En ek besef net eintlik hoe mooi is daai woord eintlik. Om te sê iemand is 'n hartsvriend. Want dit beteken jy kan jou hart deel met iemand. En jy weet daai persoon gaan eerlik met jou wees. Jy weet daai persoon gaan rekenskap gee saam met jou, vir jou. Hy gaan jou help, hy of sy gaan jou help. So ek wil jou regtig nooi, sien vriendskap as 'n gawe van God. En kies mense in jou lewe wat jy weet daar gaan wees vir jou. Mense met wie jy hierdie reis kan stap. Mense vir wie jy jou lewe sal aflê, maar ook wat hulle lewe vir jou sal aflê. So die stelling vir hierdie reeks sê ons met vriende soos hierdie, en is maklik om dit klaar te maak, het ek wie dan vyande nodig. Maar ek dink in die lig van Spreuke, in die lig van Johannes wat Jesus kom skryf, sê ons met vriende soos hierdie kan ons die wêreld verander. Met vriende soos hierdie kan ons sien hoe hierdie omgewing 'n plek is waar God regeer. Ek wil die worship team nooi om saam op te kom. Ek wil jou nooi om vandag dalk te gaan dink hieroor. Miskien is dit iets wat jy introspeksie oor moet gaan doen. Miskien voel dit vandag vir jou, dis 'n vreemde tema om oor te gesels. Maar dit is eintlik so belangrik. So belangrik om mense in jou lewe te plaas. Maar ek wil jou nooi om ook te besef dat jy vriendskap sal ontvang as 'n gawe van God. Moet dit nie vanselfsprekend aanvaar nie. Wees doelbewus, intentional om vriendskappe te koester in jou lewe, want dit is 'n gawe van God. Ons gaan bietjie die res van die reeks ook hierop fokus, net praktiese goed, weet. Hoe is ek 'n goeie vriend? En hoe kan ons as vriende, hoe maak ons 'n verskil? As ons luister na dit wat Jesus sê, noem sy disippels, die mense wat hom gevolg het, wat hy uitgekies het, noem hy sy vriende. En hulle die wêreld verander. Hoe lyk daai spasie vir my en vir jou? Ek wil jou uitnooi om hierdie week te gaan dink oor dat Jesus jou sy vriend noem. So daai ou liedjie, wat 'n vriend het ek in Jesus? Is dalk meer, wat 'n vriend is ek vir Jesus? Hoe groei ons vriendskappe saam? En as hy dink, jy kan 'n vriend vir hom wees, kan jy verseker 'n vriend vir iemand anders ook wees. So ons volg Jesus in hierdie roeping om saam lewe te doen. Nou kom ons sit daar waar jy is en wil jy oë saam my toe maak en dan gaan ons saam bid. Here, dankie dat ons weet U het ons geroep. U het ons geroep eerstens om U te volg en om U koningskap en U koninkryk uit te leef in hierdie wêreld. So ek kom bid vandag vir mense dat hulle sal dit besef, Here, dat ons sal besef U het ons geroep. Here, ons doen dit saam as gemeente, maar ons doen dit saam as vriende.
Saam wil ons 'n verskil maak. Here, en sien hoe hierdie omgewing, Here, regtig 'n plek is waar U regeer. Hoe dit verander en hoe dit transformeer. So vandag kom ons, Here Jesus, en ons sê dankie dat U ons vriend noem. Dankie dat U ons insluit in hierdie spasie waarmee U besig is. Ek wil spesifiek vanoggend kom bid, Here, as hier dalk mense sit wat eensaam is. Dat U sal intree in hulle lewens op hierdie stadium, in hierdie oomblik. Dat hulle sal besef U is met hulle. Dat U ons wysheid sal gee oor ons connections met mense, vriende te kies, vriende om ons te sit, sodat ons saam U kan verheerlik. U is die naam bo alle name. Ons loof, Here, vir die gawe wat U ons gee. We just want to praise You and worship You for that. Dankie daarvoor in Jesus naam.